Jou woorde is nie net klanke nie. Ons onderskat baie keer so maklik wat ons sê. Ons gooi woorde rond soos los klein geld. Maar in God se koninkryk dra woorde gewig. Spreuke 18:21 sê: "Dood en lewe is in die mag van die tong." Elke keer as jy praat, laat jy iets los. Dit kan gif wees wat breek of genesing wat herstel. Spreuke 16:24 sê: "Aangename woorde is soos 'n heuningkoek, soet vir die siel en gesondheid vir die gebeente." Baie mense loop rond met gebreekte harte, gebreekte hoop en 'n gebreekte selfbeeld. Onthou, 'n harde woord kan verpletter, maar 'n genadige woord kan genees. Voor jy praat, vra vir jouself: Is dit waar? Is dit nodig? Is dit genesend? Spreek eerder lewe. Spreek genade. Wees 'n kanaal van Christus se rus.